Nou sê, hartelijke goeiemôre, hier van my kant af Stanley en van my vrou. Karit, goeiemôre. Nou sê, nou ek wil julle vanoggend verwelkom hier so op die online kerkgroep en op die blad by die online kerkgemeente wat ons hier so op Facebook uitsaai. Ons deel ook die boodskap op WhatsApp, so u op WhatsApp, ek verwelkom u ook en dan ook op Telegram. Amen. Mag die Here u baie ryklik seën en mag u volgend saam met ons die diens geniet. En my vrou, ons het volgende die kinderbediening verskriklik geniet. Amazing, dankie so my en Kathleen en klein Wiam en dan vir Samuel wat het so oulik gemaakt het. Ook al die liedjies by mekaar gesit het. Nou ja, hy was volgens sommer in die swembad geweest, so dit was amazing. Ja. So loof die Here, ons is so opgewonde oor elkeen wat so meer lewend is. Yes. En deel het aan die kinderbediening, dis so lekkerte. Amen. Dis is so ag vir die oomblik kan jy jouself net geniet, loof die Here. Yes, so. En ons wil ook elkeen aanmoedig dat julle ook saam met ons die liedjie sal sing. Nie om Jakobus het nou volgend al saam met ons deel gehad in die liedjies. Amen. En as om Jakobus het kan nie, kan elke oupa en ouma dit doen. Ja, nee. Ons is opgewonde, se loof die Here. Laat weet vir my, as jy ook bietjie saam met ons wil sing. Dis net so lekker te. Prys die Here. Nou ja, dit was vanoggend awesome gewees. Amen. En ons gaan vanoggend praat oor hoop. Nou, ek dink jy kan saam my stem hier by die kinderbediening gekyk het, as jy het nog nie gekyk het nie, gaan kyk het gerus. Yes. Kathleen het het vanoggend so mooi uitgebeeld, hoe knoop en raaisels in ons leven losgemaak kan word. Wow, dit was net, ons was hier so verstar gewees, baie keer jy lever so kommentaar, maar vanoggend was jy van die dag gewees, jy vergeet om kommentaar te lever, want dit so diep in jou hart gesprek. So ons kan die Here net daarvoor loof en prys. En my vrou, het ons bykie afkondigings vandag? Ja, ons het bykie afkondigings. Nou, vanavond 6:00 het ons jeugbediening. Dit is deur Samuel en Anneke. So, ons sien uit daarna, ons is opgewonde daar oor. Yes, ons hoop jy dat gaan in die swembad plaas vind nie, maar ons sal maar kyk. En dan, dinsdag ochend 6:30, het ons dan weer woord en gebed saam met my en my man, 6:30 die ochend. Yes. So as jy jou oogies oopmaak, kan jy lekker saam met ons inskakel en saam met ons bykie woord, luister en bid soos die Here het op ons harte lê. Amen. En dan woensdag 7:00 die aand, het ons een Zoom uitsending. Nou dit is ons dak klaskamer. Nou, ons is so opgewonde oor ons dakklaskamer. Ja, prent hoor, het is amazing. Man, ons gesels en ons leer by mekaar. En dit is so opgewonde. En weet jy wat, as jy so leer, dan is het vast in jou hart. Amen. As jy die skrif so saam lees en jy verstaan dit, dan is het so vast in jou hart, loof die Here. Nou, so ons het weer woensdag aan 7:00, het ons een Zoom-uitsending en jy is elkeen baie welkom. Amen. Om in te skakel by die klaskamer. Ek sien party mense kyk het nog so bietjie uit, wat gebeur daar? En al kom jy net en jy sit net daar en jy neem notas en jy is deel van die klaskamer, ek kan vir jou sê, dit verbreed jou geestelike lewe, dit laat sommer vrug na vore kom, dit maak vrae in jou los, dit maak antwoorde in jou los. Dit is hy knoop en raaisels, ne? Ja, wat ons daar volgens jou van gehoor het, en dit is so mooi hoe die Here met ons praat die afgelope tyd, dat al jou knoop en raaisels in ons lewe kan loskom, so dat ons hom net kan dien, loof die Here. Ja, so asseblief skakel in by die dakklaskamer, dit is so lekker te. Yes, amen. En dan vrijdagochtend 6:30 het ons weer woord in gebed saam met my en my man en dan gaan ons weer die naam van die Here groot maak, so lekker vroeg in die ochend. En dan volgende sondag 7:30 het ons dan weer die kinderbediening en dan is dit Karel en Marlies se beurt en ons kan nie, ons het nou al so bietjie gehoor. Yes. So ons is opgewonde en ons bid ook dat die Here dit wat hulle graag wil doen, dit vir hulle moontlik sal maak. Amen. En dat hulle dit ook dan so sal kan doen, loof die Here. Definitief, ek wil definitief also, dat ons so insneek in wat hulle wil doen. Ja, is awesome, loof die Here. Ach, die kinderbediening is awesome, ja, man. Ja, ons is so trots daarop. Yes. En die woord en gebed saam met die boer en die jeugbediening, dit is vir na ons harte en ons, ach, yes. Baie keer, dan voel jy soos een ma en een pa wat so trots is. Yes, jy voel so, ja, dit is ons bedienings en so, dit is net awesome en elkeen in soveel moeite. Yes. My man, as ek sien die moeite wat in hierdie bediening ingaan, dit is amazing. Ja, ek sê vir Karel, hy sê, hy is so dankbaar, hy heeft nie ons bediening te doen nie. Hy sê vir my, jong, elkeen het sy eie stel uitdagings, want in die kinderbediening, jy het soveel voorbereiding, binnen 5 na 10 minuut is jy klaar.
is. En die deelweek voorberei, jy moes goed gemaak het partykeer. Ja. Het lyk partykeer net so vinnig 5 minute af is dan verby. Maar as jy sien die moeite wat jammer hulle allemaal insit. Is so. Prys die Here, hoor mense ons. Is ons klankleg, want ek sien ons mikrofoon is hier na by ons. So, hulle hoor ons seker deur ver. Ja. Niemand sê niks nie. Dan hoor hulle ons seker. Dan hoor hulle ons seker. Ja, so prys die Here. Daar is 'n dag waar ons seker 'n bietjie beter klink. Ja, loof die Here. So ja, elkeen het sy stel uitdagings en ook jy moet in 5 minute iets deurbring en 10 minute iets deurbring, impak en net so kragtig deurbreek. So ja, ons loof die Here daarvoor. Ja, Kitty het nou daar gesê ons het ook seker nou volgende Sondag nagmaal. Ja, Kitty, ons het volgende Sondag nagmaal, so ons het ook net weer voor die tyd u herinner daaraan, maar ja, volgende Sondag gaan ons dan so allemaal dan weer lekker saam nagmaal gebruik, en my man, ek denk dis aan die kinderbediening volgend en aan die jeugbediening, weet ja. Jy, as hulle klaar, as ons klaar is die Sondag, dan begin ons al hoor van, weet jy wat, dis my volgende beplanning. Yes, is so. Joch, so vir 2 weke, sit hier die mense en beplan, yes. En doen moeite, en al die dinge, en ach, ek wil net volgens vir julle sê dankie, weet jy, ek denk jy baie keer, besef allemaal wat daar ingaan, yes. En ons wil regtig net vir allemaal sê, baie, baie dankie, dat julle yes. Dit moontlik maak, en dit is so voorreg om te kan sien, weet jy wat, jy wil alles vir die kindertjies wys, of vir yes. Die jeug, of wat ook al, met al die moeite en liefde, yes. Dit is so amazing, ach, en ek denk aan Samuel, wat baie keer ure sit en edit, en is nie vol moeite nie, en hy wil die goed so mooi uitkry, en ach, ja. Dit is net so lekker. Ja, en Anneke wat hom aanmoedig. Ja, oh, met al die idees, en die, sy is nou weer die wat kreatief is, en sê, yes. Nee, maar kom ons doen dit en dat, en joh, dit is net so amazing, hoe elke een sy deel vol in die bediening, yes. Dit is prachtig, prys die Here. So ja, ons kan die Here net daar verloof dat hy die liggaam so saamstel. Amen. En dat ons nog steeds kan leer en onderrig kan word. Yes. En so die naam van die Here kan groot maak. Nou ja, my vrou, ek dink ons kan oopmaak met gebed. Ek sal begin. Ok, ons moet bid vir Anaitjie. Anaitjie, ons sal bid. Ons moet bid vir Anaitjie. As ek klaar gebid en ek het iemand gegeet, dan sal jy kan ook maar nog aanvul op my gebed. Ek sal omhou wat jy gegeet. Yes, ek sal net begin. Vader, ons kan nie net loof en prys vanoggend vir die goedheid, die guns, die majesteit, die krag en die heerlikheid. Vader, baie dankie dat ons vanoggend na u toe kan kom. Wat 'n wonderlike voorreg om te dink dat u het vir ons 'n pad gemaak. U het die wêreld so lief gehad, dat u eniggebore seun Jesus gestuur het. Vader, en elkeen wat in hom glo, elkeen wat hom aanneem, almal wat hom erken as u seun, Vader, Here, verleen u daai toegang tot die koninkryk van u. Vader, en nou sê vir die dankie dat ons daai voorreg het, Here, en ons wil dit net vir ons self hou nie, Here, ons wil dit vir die wêreld uitbasyn. Ons wil dit verkondig, Vader, ons wil dit op die dakke uitroep, ja, Here. Here, my God, ons wil dit, Vader, wyd en suid en wêreldwyd verkondig, en ek dankie vir die geweldige voorreg wat ons het, ja, Here, om dit te kan doen, Vader, die middele wat hy vir ons gegee het. Here, ons kan letterlik die evangelie wêreldwyd verkondig. Ja, hoe wonderlik is dit, Here, oral waar daar oor is, wat kan hoor, Vader, elke ene, Here, wat ingeskakel kan wees op die internet, kan hoor, Vader, halleluja, hulle kan kom koop, hulle kan kom kyk, hulle kan kom luister, halleluja, ja, tyd uitkoop, wat 'n wonderlike voorreg. Dankie vir die geleentheid, hierdie is die, ook die onderlinge byeenkomste, en wanneer ons so saamkom, dan kom ons saam in een eenheid, Here, alhoewel elkeen by sy eie huis en plek, waar hy ook al is, Vader, is ons saam in een hemelse plek, dis wat die woord van ons sê, ons is by die gemeente, hierdie vergadering van die eersgeborenes, Vader, en baie maklik, Here, die skrif sê vir ons, moenie die onderlinge byeenkomste versuim, so sommige die gewoonte het nie, ja. Denk ek, Here, hoeveel mense gaan kerk toe, Vader, maar hulle hart is nie in die koninkryk van u nie, Here, hulle kom nie daai onderlinge byeenkomste na, hulle gaan na fisiese kerk toe, Here, maar hulle hart is nie na by u nie, Vader, ja. Die week, Here, is daar geen onderlinge byeenkomst met u nie, Vader, daar is geen gemeenskap met u nie, Here, die weeklikse onderlinge byeenkomste met u laat hulle na,
Heere my God, halleluja, ek wil U net prys en loof, dat U U woord vir ons so oop en lewend kan maak. Halleluja, Heere my God, wanneer ons so bid, dan is ons by die hemelse vergadering, en ons weet nie altyd, op die oomblik wees precies saam met ons in die hele wereld nie. Heere, want reg oor die wereld is daar een broederskap, reg oor die wereld is daar kinders van U Vader, halleluja. En wanneer ons so in die gees by die onderlinge bijeenkomst uitkom, dan weet ons nie, wie is allemaal saam met ons nie. Heere, dan woon ons die onderlinge bijeenkomst in die jimmele na. Heere, maar ek dank U toch Vader vir die geleentheid wat ons het, om ook in die vlees mekaar te sien en mekaar te kan hoor en by mekaar in ons harte te kan wees, Vader. Ek dink soos in die een man in die Ou Testament het gesê, is jou hart met my hart soos wat my hart met jou hart is. Vader, as ons harte met U is, Here, as ons harte met mekaar en so woon ons daai onderlinge by eenkomste in die Koninkryk van U by. Vader, ek wil U net loof en ek wil U net prys daarvoor. In Jesus' machtige naam, halleluja. Halleluja, Vader, baie dankie. Heere, joh, dit is so kostbaar om dit volgend te verstaan. Heere, wat hoeveel keer, Heere, het mis vraag oor die onderlinge bijeenkomst, hoe is dit nou, wat is dit nou, moet ek in een fysische kerk wees, wat is die saak? Ja. Vader, en ek dankie volgend vir hierdie antwoorde. Heere, ja, dit maak Vader. Alweer knope los, dit maak alweer raaisels los amen. Volgend in ons harte. En ons sê vir U so baie dankie daarvoor, U is so kostbaar, U woord is so kostbaar, want al die antwoorde wat ons soek is in die woord opgeskrywe en opgeteken. Vader, en volgend wil ek vir U baie dankie sê, Here. Halleluja. Ons dink aan Annelies en Jacobus, het kleinkind aan my. Here, ek het Leen het ook vir al gebid, maar ons wil ook net volgend weer saam bid, as gemeente vir Annelie, Here, wat in die hospitaal is met die hersingskudde. Here, haar ouders kan haar nie sien nie, sy is alleen in haar hospitaal met al die COVID-saak. Here, en ons bid die vanoggend dat U asseblief krachtig sal deurbreek by Annelie, Here. U weet vanoggend daar precies waar sy in haar bedjie is, Here, wat sy doen, Here, hoe sy voel, Here, die angst dalk, Here, die benauwdheid dalk, Vader, dat U haar sal aanraak, dat U met haar sal wees, dat U vir haar vrede en kalmte sal gee, ook vir haar ouders, Here, en baie, baie dankie dat U haar bewaar, dankie dat U haar deerdra, en dat U haar ook spoedig sal genees, Here, dat sy weer uit die hospitaal uit kan kom en by haar ouders kan wees, Vader, is 'n klein hartjie, en kinders raak, Here, so benauwd met sulke dinge, Vader, ons vraag U volgende, dat U kragtig vir haar sal deurbreek, dankie vir ouma en oupa, wat vir haar kan bid, Here, dat haar hartjie bewaar kan word vir die Koninkryk van U, en volgend wil ons saam met hulle stem, Here, dat haar hart altyd bewaar sal word vir die Koninkryk van U, dat sy nooit deel sal wees van hierdie wereld nie, maar dat sy altyd 'n begeerte in haar hart sal hê na U Vader, Here, die grondslag wat haar ouma en oupa in haar lewe gelê het, Here, dat het sal vrug afwerp, Vader, ons sê vir U baie, baie dankie daarvoor, Here, ons wil ook bid volgend vir die diens, Here, dankie vir die boodskap van hoop, Here, as ek dink aan die Bybel, is 'n boodskap van hoop, Vader, volgend ook na Kathleen se boodskap, luister, is 'n boodskap van hoop, Here, die wereld vat ons baie draaie en baie paaie, so, en baie dinge, Here, maar Vader, U kom maak daar ou knope los, U kom maak daar ou seer en pyn en dinge wat ons baie keer so vasthou en terugruk in ons lewe, U kom maak dit los, U kom maak ons vry, Here, en ons dankie net volgend vir die boodskap van hoop, help my en my man, Here, om dit te kan uitdra, Vader, en die krag en in die heerlikheid van U, Vader, dat ons dit, Here, in reinheid en waarheid kan uitdra, Here, in Jesus se kragtige naam, Amen. Prys die Here, dit is amazing om so met die Here te kan praat. Ek wil net gaan sê, ekskuus, ek het vergeet, die klaskamer hierdie week, nee, wat julle 7 uur gaan bywoon, gaan ons lekker praat oor vestings en skanse, en oorlogvoering en intersessie, nou dis al die vraag wat nou nog so bykie in mense se harte is, van hoe werk dit nou hierna, dat ek nou weet, ek kan nou loskom met vergifnis, so dan gaan ons nou so bykie verder oor dit praat, so ons is opgewonde, dat hy knoop ook weer kan loskom, prys die Here. Definitief, want ek meen, ons het in begin met die wapenrusting, laas week het ons gepraat oor hierdie bind en die onbind, daar is alles so een gedachte wat deurvloei en, ach, prys die Here, so ons gaan nog steeds voort met die gedachte, maar elke keer, dan behandel ons iets pertinent binnen in hierdie hele saak van
geestelike oorlog voor in die warriors. Lekker om jou te sien, prijs die Here. Lekker om te sien, jy is ingeskakel. Daar is hy. So, ons gaan vanoggend praat oor hoop, en wat is hierdie hoop? Nou ja, ek dink Kathleen het so'n bietjie vanoggend aangeraak, nie bietjie nie, en baie aangeraak. Ja. So, ons loof die Here daarvoor, so ons gaan vanoggend praat oor hoop. Wat is hoop? Praat ons daarvan, want die woord van die Here sê vir ons in 2 Korintiërs 13 vers 5, hy sê as ons ten minste seker kan wees van jou saligheid. Amen. So waar ons wil praat, hoe kan jy seker wees dat die Here jou verhoor? En hoe kan jy seker wees, jy gaan hemel toe? Yes. Want party sê, ag, allemaal gaan seker hemel toe. Meeste sê, ag, ek weet nie of ek hemel toe sal gaan nie. Hoop maar, ek gaan hemel toe. Hoop maar, try maar. En soos party mense ook sê, as ek net daar by die agterdeurtjie kan inkom. Ja. Nou, ek kan vir sê, daar by die hemel is daar nie agterdeur nie. Die woord sê, Jesus is die deur. Daar is een deur, daar is een ingang, daar is een toegang. Na die koninkryk van God. Dit laat my nou so mooi denk aan die saak van die herder wat Deborah laas week gepraat het. Die Here praat so mooi, nee, so, sy skrif pas so in mekaar in. Nou, dis een deur. Yes. En jy kan nie by die een wat daar oorval oorklom, hy is 'n dief en 'n rower. Yes. Sjo, prys die Ja, wat ook in die Bybelse tyd, vir alles hulle nou so in die veld was, het hulle skuilings gemaak en afhangende van die kudde enzovoorts, het hulle of 'n klip muur omheining gemaak, en as hulle klip muur omheining gemaak het, skaapkraal, het hulle door in takke ook omgesit, en daar was net een deurkie, waar hy skape kon in en uit gaan. Nou, gewoonlik, dit was maar die gebruik in die Ou Testament, sy tyd, daar was nie een fysische deurkie, wat oop en toegemaak het, nie die herder was die deur, so hy het al die skape ingebring, en dan natuurlijk sy doorntakke, hy het so goed, so en die beste van sy vermoe, hierdie skaapkraal bedek met allerhande dinge, dat die wolwe en die goeders nie kan oorklim nie, nou hy was die deur, die herder was fysisk die deur gewees, so hy moes daar gewaak het, dag in en dag uit, en dit is wat Jakob ook op 'n plek sê, toe hy sy skoonpaase skape en goeders opgepas het, hy sê hy het nooit rus gehad nie, een skaapherder het nie rus nie. Ja. So prys die Here. Dis my man, en dis my so mooi wat hy ook daar sê, en ons is amper van die boodskap af, maar in Johannes wat hy so praat oor die gelykenis, wat hy sê, een goeie herder sal vir sy skape sy lewe gee. Wow. En hy denk ek, maar Jesus, jy het dit gedoen. Ja, is so. Dis nie net woorde nie. Ja, ja. Hy het nie net kom sê, dit is wat die herder sal doen nie, hy het geweet, hy gaan dit fysisk vir ons doen. Yes. Toch, dis amazing. Ja, en dit is al klaar die begin van die boodskap van hoop om te dink, dat die Here Jesus Christus, hy is die deur. Amen. Prys die naam van die Here. Niemand kan daar ingaan en uitgaan wat hy nie toelaat nie. Yes. Nou ja, dit is nou waarvan ons vanoggend praat. Hoe weet jy, jy word toegelaat? Hoe weet jy, jy gaan definitief die koninkryk van God ingaan? En hoe weet jy, hy verhoor jou? Want as Paulus voor skryf, as ons ten minste seker is, as jy die geloof sekerheid het, en hoe weet jy, jy het daai geloof sekerheid. Ja. Nou, heel eerste, my vrou, as ons nou daan dink, dan kry jy nou baie wat voel die Here antwoord hulle, en wat hulle ook al bid, hulle antwoord, maar toch lees ons hier so in Johannes 9 vers 31, interessante gedeelte. Ja. En kom ons lees net daar die vers. Prys die. Is Johannes 9 vers 31. Amper wacht ek nou vir Samuel om die skrif op te sit. En ons weet dat God nie sondaars verhoor nie, maar as iemand godsvreesend is en sy wil doen, die verhoor hy. Ja, so die Here sê, hy verhoor nie die gebed van 'n sondaar nie. En natuurlijk, ons kan baie praat oor sondaar, en ons gaan vandag vir jy sê, wat is die verskil tussen 'n sondaar en een nie sondaar nie, een kind van die Here. Yes. En hy sê, maar 'n sondaar verhoor hy nie. Ja, my man, en dit klink dadelijk, ja, dit die mens voel geaffronteer. Yes. As mens hierdie skrif lees, en dit voel, is God dan so wreed? Ja, want ek is nou hierdie goeie mens. Ja, en ek probeer vir my meere mens net goeie dinge doen, ek sal my lewe gee vir ander, al die type van dinge, maar nou, hoe sê die woord nou, hy hoor nie die gebed van 'n sondaar nie? Maar hy wat God vreesend is, en God vreesend is, is nie bang vir die Here te wees en weg te kruip nie, dit is ook 'n groot saak, en dan om sy wil te doen. Ja. So, heel eerste, as ons God vreesend is, as ons werklik waar sê ons is lief vir die Here, sal ons sy wil doen. Yes. Dit is soos as jy lief is vir jou ouers, of wat ook al,
en jou kinders, dan doen jy dinge vir hulle, jy tree op, jy sê nie net elke dag ek is lief vir jou, en jy draai om, en jy gee nie om, en gee nie vir hulle kos nie, en gee nie vir hulle verblyf nie, en sit jou kind op die straat, en sê, ach ek is lief vir jou, bly daar lekker op die straat, en die kou en die nee, jy doen iets, jy tree op, nou net so om die wil van God te doen, ons moet ook optree, ons moet ook doen, Ja. Nou wat vir my interessant is, hier is vers in Spreuke 15 vers 29, wat eindelijk hierby aansluit, en ons sal eindelijk verbaas wees, hoeveel gedeeltes in die Nieuwe Testament, Amen. Is daar een directe verwijzing naar die Oud Testament. Hy sê, die Heere is ver van die goddelose, maar die gebed van die rechtvaardige hoor hy. So die Heere is ver van die goddelose, en dis wat hy hier so sê, die gebed van die sondaar, die verhoor hy nie. Ja? My man, hy skryf verder is amazing. Hy sê hier so in vers 30, hy sê, stralende oë verblij die hart, een goeie tyding maak die gebeente vet. This is amazing. Ja, die oor wat na die teregwijsing tot die lewe luister, sal onder die wyse vertoef. Sure. Hy wat die tig verwerp, ag sy eie lewe gering, maar hy wat na die teregwijsing luister, kry verstand. Ja, as jy wil wijs word, lees een bykie deur spreke, ja, baie waarhede, so dit is die grootsy van die saak, en dan is ons nie, ek wil net gaan hierdie een skrif in 1 Petrus ook vir ons lees, baie mooi skrif, is 1 Petrus 3 vers 12, kom ons lees net gauw daar so. Hy sê, wil jy hem lees of kan ek hem lees? Hy sê, want die oor van die Here is op die regverdig is, en sy oor het tot hulle gebed, maar die aangesig van die Here is teen die kwaadoeners. So met ander woorde, as jy, nou hoe weet jy, jy is regverdig? En dit is eintlik 'n groot saak, hoe weet jy, die Here verhoor jou, en dit is waar ons vanoggend wil praat, maar die kwaadoeners, sy aangesig is teen die kwaadoener. Ja. Nou dit is alles gedeeltes wat aansluit by, die Here verhoor nie die gebed by 'n sondaar nie, die ou wat kwaad doen, die goddelose, hulle word allemaal gereken as die sondaar. Goed, nou, volgende, as ons kyk na die gedeelte, wat baie keer voel ons, omdat ons christelik groot geword het, ons is maar net altyd outomaties kinders van die Here. Nou, wanneer ons in Romeine 3 vers 21 lees ons 'n ander waarheid, en ons wil vandag 'n boodskap van hoop in jou oordra. Ja, ons gaan vir jou eers 'n paar dinge sê, en dan gaan ons vir jou regtig hoop gee. Ja, die ding is, ons met daai gedagte ook volgend luister, yes. Van, weet jy wat, ek het in die kerk groot geword, en ek is outomaties, is ek 'n kind van die Here, ja. Want ek het in die kerk groot geword. Ja, en is dit so, ons wil dit vandag uitklaar, ja. So dat jy geloof sekerheid kan kry, dat jy met sekerheid kan sê, die Here antwoord my, en ek gaan definitief hemel toe. Amen. Goed, kom ons lees gaan Romeine 3 vers 21, waarom ons nie allemaal outomaties net kinders van die Here is nie. Maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar sonder die wet, terwyl die wet en die profete daarvan getuig, die geregtigheid namelijk van God deur die geloof in Jesus Christus vir allemaal en oor allemaal wat glo, want daar is geen onderskeid nie, want allemaal het gesondig en het ontbreek hulle aan die heerlijkheid van God, en hulle word deur sy genade sonder verdienste geregverdig deur die verlossing wat in Christus Jesus is. So wat hy vir ons hier so sê, allemaal het gesondig, nou, het hy ook gepraat, as jy in die hele context gaan lees, want hy ook hier so met die jode geargumenteer, nou volgens die wet, was die jode outomaties, sou hulle die koninkryk van God ingaan, dit is een given, omdat jy vleeslike jood was, dis hoe dit is, maar, allemaal ontbreek hulle aan die heerlikheid van God, met ander woorde, allemaal kom tekort, allemaal is eindelijk 'n sondaar, allemaal is eindelijk verlore, as ons dit nou verder kan uitbrei op hierdie gedagte, so, en daar is nie een wat uitgesluit word nie, en dit is die grootsy van die saak, want toe sien toe Johannes die doper bedien het, ne? Ons het mis nou al so'n bykie daar gepraat, het selfs die jode, wat outomaties hemel toe sou moes gaan, selfs hulle was in die hart gegryp, hulle het na Johannes die doper toe gekom, hulle het hulle sondes bely, as jy gaan lees na die doop van Johannes, hulle het hulle sondes bely, met ander woorde, hulle het ingrypend tot bekering gekom, hulle het besef, weet jy wat, maar ons is verlore. Ja, die wet gaan my nie red nie. Yes, en dan het Johannes die doper hulle gered, en hy het ook vir die gedoop, en hy het ook vir die fariseers gesê, hy sê, moenie sê julle is kinders van Abraham nie,
Met ander woorde, jy kan nie op jou herkomst steen nie. Jy kan nie op jou christelike herkomst steen nie. Jy kan op geen vleeslike traditie steen vir redding nie. So dit is, en ek meen, as dit die geval by die jode was, wat vleeslik volgens wettiese inskrywing gered moes word, en hier kom Johannes die Doper, hier kom Jesus, en hulle leer een lering, maar nie, julle allemaal gaan gered word nie. En dit het, toe die Heilige Gees uitgestort word, toe Petrus gepreek het, het hy ook met daai oortuiging gepreek. Yes. En die volk roep toe uit, en dit was die jode wat voor hem gestaan het. Broer, wat moet ons nou doen? Ons is nou verloor, ons is op pad. Help, doe, wat moet ons nou doen? En hy het vir hulle natuurlijk vertel wat om te doen. Maar voor ons daar gaan by uitkom, ons wil kom by die wil van die Here, heel eerste, ne? Ja. Nou, wat is die wil van die Here, die wil van die Here, heel eerste om een kind van God te word? Nou, wanneer ons lees in Johannes 1 vers 12, dan sien ons, dan begin ons al klaar idee te kry, wat is die wil van God? Ja, hy sê, maar allemaal wat om aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee, om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo, wat nie uit die bloed of uit die wil van die vlees, of uit die wil van een man nie, maar uit God gebore is. So my vrou, hier kom nou nog een ding, dit is die wil van die Here om uit God gebore te word. Ja. So dit is wat ons vandag wil vaststel. Ja, dit gaan nie oor jou vleeslike geboorte nie, want dit is uit die wil van een man. Yes. Maar dit gaan oor een geestelike geboorte in God. Ja, en hy sê, as jy uit God gebore is, dan gee jou mag om sy kind te word. Yes. So hoe word jy uit God uit gebore? Want dit is die wil van God, en jy kan alleenlik een kind van God wees, wanneer jy uit hom gebore word. Amen. Dit is baie belangrik. Goed. Yes. Dan die volgende punt wat ons wil deurbring, is die hele kwestie van, hoe kan jy dit bekom? Is daar iets wat jy nou fysies moet doen, om dit te bekom? En hierso is het baie keer waar dat klei getrap word. Want mense voel hulle is goeie mense, hulle doen goeie dinge, enzovoorts, maak dit jou een kind van die Here. Goed, heel eerst het ons al klaar gesien, jy moet uit God gebore word, nou doen hierdie, veroorsaak hierdie werke, dat jy uit God gebore word, en ons gaan nou vir jy sê, hoe doen jy dit? Maar kom ons lees net gaan eers, hierdie gedeelte in Efesiërs 2, en van hierdie gedeeltes wat ons lees, ek wou so 1 of 2 verse uitgehaal het, maar dan denk ek, die hele gedeelte is so mooi omskrywend, dat het is makkeliker om het te lees, en dan praat die skrif soms self met ons in hierdie opsig. Efesiërs 2 vanaf vers 4. Maar God wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy grote liefde waarmee hy ons lief gehad het, ook toe ons dood was, deur die misdade lewend gemaak, saam met Christus uit genade is julle gered, en saam opgewek en saam laat sit in die hemele in Christus Jesus, so dat hy in die eeuwe wat kom kan betoon die uitnemende rykdom van sy genade in goedertierenheid oor ons in Christus Jesus. Kan dan vers 8. Dit is nou weg. Nou, dit het ek gemis. Het 'n paar blank bladsye. Ja, lieve lank. Wat ek net gou kyk. Skies, daar's. Hy sê, want uit genade is julle gered, deur die geloof en nie uit julle self nie. Dit is die gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. Ok, so hierso sê, ons word uit genade gered. Amen. Goed, nie uit die werke nie, nie uit jouself uit nie. Ja. So daar is nie iets uit jouself, wat jy uit jouself uit kan doen, een werk wat jy kan doen, om een kind van God te word, om gered te word, om uit God gebore te word. Amen. Maak dit vir jou ook so sin? Ja, dit maak sin. Ok, kom ons lees dat net gauw verder, want dit is ook mooi, want nou sê jy, maar so, nou moet ons nou niks goed doen nie, maar kom ons lees net gauw verder. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus, tot goeie werke, wat God voorberei het, so dat ons daarin kan wandel. So, heel eerste, as jy nou in Christus is, moet daar goeie werke wees. Ja, maar so dan, voor dit help het dan nie. Ja, voor dit, jy kan nie werke doen, om die wedergeboorte te kry nie. Ja. Om die redding te kry nie, om uit God gebore te word nie. Maar as jy uit God gebore word, dan moet daar 'n vrug van die bekering wees. Amen. Goed, vers 11. Hy sê, daarom onthou dat julle wat vroeger heidene in die vlees was en onbesnedenis genoem word, deur die sogenaamde besnedenis wat in die vlees met hande verrig word,
dat jylle in die tyd sonder Christus was, vervreemd van die burgerskap van Israel en vreemdelinge ten aangesien van die verbonde van die belofte, sonder hoop en sonder God in die wereld. Maar nou in Christus het jylle wat vroeger ver was, nabij gekom, deur die bloed van Christus. Joch, die Bijbel praat so mooi vir homself, nee? Ja, oké. Toe ons nou in die begin gelees het, praat hy van die goddeloose, of die sonder is ver van die Here, nee? Hy sê, ons wat ver was, het nabij gekom, deur Jesus Christus. Ja. Maar vers 12 is my so mooi, en dit is nou, waar ons oor gaan begin praat, eindelijk van vers 11, want hier begin hy iets van 'n besnijdenis praat. Ja. Wat is nou hierdie besnijdenis? Dalk het jy al daarvan gehoor, dit self gelees, maak nou nie saak nie, ons gaan praat oor die besnijdenis, want dit is alles wat oploop en oploop is, tot in die eindelike boodskap van hoop, wat ons vandag vir jou gaan voorhou. Hy sê, want daar is verbonde, God het 'n verbond en beloftes aan sy volk gemaak. En as ons nie deel is van die belofte, die verbonde en die beloftes nie, het ons nie hoop nie. Ja, so ons moet hoop, ja. So ons moet deel word van die verbonde en die belofte, so dat ons kan hoop kry. Nou, hierso kom hy al klaar, en hy sê, in die Ou Testament was daar 'n vleeslike besnijdenis. Ja. Wat hulle eindelijk nou... wat deur hande verrig was. Goed, nou sê hy vir ons, maar toch dit op die einde van die dag, toe Johannes die Doper in Jesus kom, was dit ook in elk geval nie... Dit kon hulle in elk geval nie red. Dit was van geen waarde nie. So, hoe moet ons nou al hierdie dinge verstaan? Nou ja, om te begin gaan ons in die Ou Testament begin. Baie belangrik. En dit is in Genesis 17, waar die Here vir Abraham geroep het. So, ons gaan begin by Abraham, die aartsvader Abraham. En ons gaan kyk, wat is hierdie verbond en hierdie belofte, wat God aan ons gemaak het, so dat ons kan hoop het. Okay. Amen. Genesis 17, en ons gaan lees vanaf vers 1. Toe Abraham 99 jaar oud was, het die Here aan Abraham verskyn en vir hom gesê, Ek is God, ja, ek is God, die Almagtige, wandel voor my aangesig, dan sal jy opreg wees. En ek wil my verbond sluit tussen my en jou buitengewoon vermeerder. My vraag voor die aangaan, ek wil net gaan dit hier innoem, hy sê, wandel voor my aangesig, dan sal jy opreg wees. Sure. En baie keer voel ons is opreg, ja. Ons is betek net op reg verkeerd. Ne? So as ons voor die Here wandel, dan sien hy ons as op reg. Goed. Ja. So hy sê, hy praat van die Here rig nou 'n verbond op. Ja. Tussen hom en Abraham. Nou wat is hierdie verbond? Nou moet ons ore gespits wees om uit te vind, wat is hierdie verbond? Okay. Toe val Abraham op sy aangesig en God het met hom gespreek en gesê, wat my aangaan, kyk, my verbond is met jou, en jy sal die vader van 'n menigte van nasies word. Daarom sal hulle jou nie meer Abraham noem nie, maar jou naam sal Abraham, want ek maak jou vader van 'n menigte van nasies. En ek sal jou buitengewoon vrugbaar maak, en sal jou tot nasies maak, en koning sal uit jou voortkom, en ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou, in hulle geslagte, as 'n ewige verbond, om vir jou 'n God te wees, en vir jou een nageslag na jou. Ok, so hier kom die Here, en ek meen, nou kan ons verstaan, hoe kom Abraham op sy aangesig gevat. Yes, hy het besef wat sy verantwoordelikheid was dit, nie? Ja, want die Here sê, ek wil een verbond met jou. Nou kom God uit die hemel, en sê, ek wil een verbond met jou sluit. Jo. In ander woorde, ek wil een ooreenkomst met jou bereik, met een mens. Mm. En Abraham, dit sê vir ons eindelijk, dat hy op sy aangesig geval het, dit sê vir ons eindelijk, hoekom God hom uitgekies het. Ja. Want hy het, in sy hart het hy iets verstaan. Ja. Nog voordat die Here hom ontmoet het. Hy was al klaar godsvreesend geweest. Ja, hy het al klaar iets in sy hart gehad. En die Here het al die mense in die wêreld het die Here hom raak gesien. Amen. En hy het op sy aangesig geval. Nou sê hy, hierdie verbond wat ek tussen jou, tussen my en jou en jou nageslag gemaak, is 'n ewige verbond. So dit is 'n verbond wat nooit op 'n einde gaan kom nie. En dit is waar ons gaan praat. Dit is waar die hoop gaan inkom. Dit is die goddelike gedeelte. Nou vers 8. Hy sê, en ek sal aan jou en jou nageslag na jou die land van jou vreemdelingskap gee. Die hele land Kanaan was sy ewige besitting. En ek sal vir hulle God wees. Verder het God aan Abraham gesê, maar jy moet my verbond hou.
jy en jou nageslag na jou, van geslag tot geslag. So dit moet nooit op einde kom nie. Dis hierdie ewige verbond, yes. Nes. Dit is my verbond wat jylle moet hou, tussen my en jylle en jou geslag na jou. Al wat manlik onder jylle is, moet besny word. Jylle moet aan die vlees van jou vooruit besny word, en dit sal 'n teken wees van die verbond tussen my en jylle. Okay. Een teken. Yes, so hierso kom die Here en hy sê, hierdie verbond wat ek met jou maak, aan jou nageslag en die geslagte na jou nageslag, en dis gaan nou in Galasiërs lees wat dit is, en hy sê die teken, met ja. Ander woorde, die bewys, wat gaan wees, is die besnijdenis. Ja. En die besnijdenis gaan nooit op einde kom. Ja. Maar nou het ons in Efesiërs gelees, maar die vleeslike besnijdenis het toe op die einde van die dag nie veel beteken nie. Ja. So ons gaan bykie daar praat. So hierdie besnijdenis is een ewige verbond, dit moet nooit op 'n einde kom nie. Yes. Goed, en dan sê hy in vers 12, dat hy sy seentjie besny, en dan net in vers 13 sê hy, so moet dan my verbond in julle vlees wees, as 'n ewige verbond. Ok, so in julle vlees ook, ons gaan nou so 'n bietjie praat in die vlees ook, wat is hierdie vlees, beteken dat ons moet nou weer nog steeds vleeslik besny word, dit klink nou al baie die mekaar seker, ja. Maar dit is nou al hierdie dinge, as ons dit mooi kan verstaan, uit die woord uit my vrou, dink ek is daar nou nie gekibbel nie. En ek het net hier so in Johannes 17, ons gaan dit nou nie lees, Johannes 7 vers 21 tot 24, waar die Here Jesus ook gesê het, die besnijdenis is nie deur die wet van Moses gegee nie, maar dit kom al van julle vaders af. Ja. En ek meen, dit het ons nou gesien, Abraham het 430 jaar voor die wet gelewe. Ja. Toe God had klaar vir Abraham gesê, ek maak een verbond tussen jou en jou nageslag en hulle geslagte na hulle. Ja. So ek maak die verbond en ons gaan uitvind wie is hierdie geslag en die geslagte na die geslag. Oh, amen. Dat is een ewige verbond en ook natuurlijk die lam Kanaan. Ja, prijs die naam van die Here. So, dit is die groot sy van die saak. So, hierso kan ons duidelik sien, maar die besnijdenis is nie een wettiese saak gewees nie. Dit was een saak gewees van die Here aan Abraham al beveel het, nog voordat daar wet ooit bestaan het. Ja. Goed, honderde jare voor dit. Nou kom ons lees net in Romeine 4 vers 6, wat hy so bykie verduidelik, hierdie verbond wat hy aan Abraham gemaak het, waar gaan dit nou eindelijk? Soos David... Dit, so, Romeine 4 vanaf vers 6. Soos David ook die mens salig spreek, aan wie God geregtigheid toegereken, sonder werke, waaglik salig is hulle wie sy ongeregtighede vergewe en wie sy sondes bedek is. Waaglik salig is die man aan wie die Here die sonde nie toereken nie. Nou net op hierdie punt wil ek net gou vir sê, nou hierdie salig spreking wat hy hier praat van David, is Psalm 32, en lees gerus Psalm 32, is die direkte uithaling uit Psalm 32. Nou die Here sê, wel gelukzalig as jy sonde nie toegereken word. En lyk het soos automaties. Ja. Maar as jy nou gaan terugverwijs, daarom het ons ook die Ou Testament om iets te kan verstaan. Ja. Nou as jy die hele Psalm 32 gaan lees, dan sien jy, wanneer jou sonde vergewe is, is wanneer jy dit bely. Yes. Okay? So die saligspreking het gekom, as jy jou sonde bely, dan vergewe die Here jou, en dan is jy wel gelukzalig, dan is jy gelukkig, dan is jy opgeruimd en opgewonde, enzovoort. Amen. Goed, goed, vers 9. Hy sê, hierdie saligspreking dan, sien dit op die besnedenis of ook op die onbesnedenis, want ons sê, aan Abraham is die geloof tot geregtigheid gereken. Hoe is dit dan toegereken toe hy besnede of onbesnede was? Nie as besnede nie, maar as onbesnede. Hoor nou mooi wat hy so sê, ne? God het al klaar die belofte aan hom gemaak, ja. Voor die besnijdenis. Ja. Net voor hy besny was. Toe sê die Here goed, om hierdie belofte vast te maak, moet jy jou kinders laat besny. 8 jaar, alles wat manlik is, onder julle moet gaan besny. Gelees te gerus deur Genesis 17 en die wette, hoe die besnijdenis gewerk het. Die seentjie van 8 dae sy gebore word, moes hy besny word en al wat manlik is, moes besny word. Goed, ja. So dit is baie belangrik om dit te verstaan. So die Here het al klaar die belofte gemaak, want ons moet uitvind wat is die verbond, God het nou verbond gemaak en hy het een sekere belofte aan Abraham gemaak nog voordat hy besny was. Yes. Okay. Goed, kom ons lees verder. Vers 11. Ja. En hy het die teken van die besnijdenis ontvang,
as 'n seël van die geregtigheid van die geloof, toe hy nog nie besny was nie, dat hy die vader sou wees van almal wat glo terwyl hulle onbesnede is, sodat ons ook aan hulle die geregtigheid toegereken sou word, en ook 'n vader van die besnydenis vir die wat nie alleen uit die besnydenis is nie, maar ook wandel in die voetstappe van die geloof van ons vader Abraham, toe hy onbesnede was. Want die belofte dat hy erfgenaam van die wêreld sou wees, het Abraham of sy nageslag nie deur die wet verkry nie, maar deur die geregtigheid van die geloof. Want as hulle wat uit die wet is, erfgename is, dan het die geloof waardeloos geword en die belofte tot niet geraak. Ok, so hier sit die belofte raak tot niet. Die oomblik is jy weer onder wettiese dinge verval. Ja. En wettiese dinge doen. Dit gaan nie net oor die besnydenis, dit gaan oor die hele wet. Yes. Want hy sê as die geregtigheid uit die wet was, ja, dan was niemand erfgename nie. Yes. Maar nou kom hy sê, dan het die, en as het deur die wet was, het die belofte wat God aan Abraham gemaak het, is waardeloos. Ja. So as jy weer terugkeer na een of meer wettiese dinge, daar is een ander skrifte wat dit nou bevestig, dan is jy nie meer deel van die belofte wat God aan Abraham gemaak het en het om die besnydenis as 'n seël gegee. So, as 'n teken. As 'n teken. So hy het dit vastgemaak. En nou sê hy vir ons, hierdie belofte is nou, word nou gemaak aan hulle wat glo en aan die fisiese nasie ook gewees van Abraham. Goed. Yes. Nou, wie is hierdie saad en wat is hierdie belofte? Kom ons lees Galasiërs 3, baie interessante gedeelte. Galasiërs 3 vanaf vers 7, want die groot ding is die Bybel spreek antwoord homself die hele tyd. So, dis eintlik baie keer moeilik om tussenin te voeg. Ons gaan meer sê as wat die woord sê. So kom ons lees Galasiërs 3 vanaf vers 7. Julle verstaan dan dat die wat uit die geloof is, hulle is kinders van Abraham. En die skrif wat vooruit gesien het dat God die heidene uit die geloof sou regverdig, het vooraf van Abraham die evangelie verkondig met die woorde: en jou sal al die volke geseën word. Ok, so die Here het wat aan Abraham verkondig? Die evangelie. Amen. Het hy die wet aan hom verkondig? Nee. Hy die evangelie. En wat is die evangelie? Die evangelie van die Here Jesus Christus. Amen. En hy het vir hom, in jou sal al die volke geseën word. Nou my vriend, kom ons lees net gou hierdie een skrif. Ek gaan ons so 'n bietjie vooruit hardloop. Dis reg. Maar ek dink ons gaan waar is hy vers 26, nee. Ja. Een van jou favoritste vers. Favoritste. Kom ons lees Handelinge 3 vanaf vers 25. Gaan jy vir ons lees, ja. En julle is kinders van die profete en van die verbond wat God met ons vaders gesluit het, toe hy vir Abraham gesê het, en in jou saad sal al die geslagte van die aarde geseën word. So as ons nou mooi kyk, dis wat hy nou hier sê. Yes. Hy sê, God het, nadat hy sy kind Jesus opgewek het, hom eers vir julle gestuur om julle te seën, deur elkeen van sy booshede te bekeer. So wat is die seën, wat God vir Abraham gegee het, deur 'n belofte? Wat is hy seën? Lekker groot bankrekening. Nee, dit is die Here Jesus Christus. En ons gaan ons verlossing. Verlossing. En dit is so amazing, my man. Hoeveel van ons as kinders van die Here praat so? Ek hoor dit verskriklik baie. O, ek is so gebles. Ek is so gebles. Die Here het my so gebles. En as ek wil gedink, Here, elke keer as ek vra, Here, seën iemand, dan weet ek, Here, U gaan hom verlos. Jy gaan hom vry maak, jy gaan begin werk in sy lewe. Hy knope losmaak wat ons vanoggend die kinderbediening gehoor het. Dit gaan nie oor geldjie, my handjie is 'n blessing nie. Yes. Dit gaan daaroor, word ek losgemaak, word ek vrygemaak van my booshede. Dan kan ek sê, ek is gebless, maar wanneer dit gebeur as ons te neergedruk, yes, dan voel ons, Here, nee, nou is hy ver weg van my af, nou is hy nie meer met my nie. Ja, want hoeveel kere sê mense dit, ek meen, in ons eie lewe het hoeveel keer gesê, as jy nou hier moeite begin doen, of as iemand vir jou bid, dan draai alles verkeerd. Ja. Want die Here wil jou verlos, yes. Hy wil jou vrymaak, hy sê, om jou te seën met, om jou van jou booshede te bekeer. Amen. Dis die belofte wat God aan Abraham gemaak het.
Ja, en die ding is, ons allemaal soek die seun van Abraham. En hoeveel mense hardloop net achter die seun van Abraham aan. En dit was die seun gewees. Ja, en dit so, is, en dit is kyk in Hebreërs, want hy sê jy moet in die voetstappe volg van ons vader Abraham. Nou, wat sê hy in Hebreërs 11 van dit? En dalk moet ons net gou hier so gou lees. Hebreërs 11, dis nou die welbekende gedeelte oor die geloof. Almal ken dit Hebreërs 11 vers 1 oor geloof. En dan sê hy vir ons, en Abraham, lieve land, nou val my oog hier op al die verkeerde plekke, behal op die regte plekke. As jy gaan lees hier so in Hebreërs 11, dan praat hy van Abraham, hy praat van Moses en almal wat daarmee saam gaan. Hy sê hier so vers 13 van Hebreërs 11. In die geloof het hulle allemaal gesterwe sonder om die beloftes te verkry, maar hulle het uit die verte gesien en geglo en begroet en het bely dat hulle vreemdelinge en bywoners op aarde was. Dan kom hy van Abraham af, al hier van die vers 10 wat hy sê, want hy het 'n stad verwag waarvan God verwag wat fundament het waarvan God die bouwmeester en oprichter is. So Abraham, God het vir hom die fysiese land beloof. Ja. Maar hy het geweet, dit is nie die uiteinde van die belofte nie. My man, maar dit is vir my so mooi, nie? En baie keer redeneer ons rondom hierdie dinge. En as die belofte dan in vervulling sou gekom het, sou Abraham nie gesê het, dat hy het nie die belofte gekry nie. As hy dan oor rykdom gegaan het. Yes. Want Abraham het die land gekry, hy het vee gekry, tente gekry, hy het alles gekry. Ja. So dit was naderhand so groot, dat hy en Lot van mekaar af moes wegtrek. Yes. En so was sy aardse besittings. So as hy daar oor gegaan het, sou Abraham gesê het, weet jy wat, ek het my deel op die aarde gekry, ek het my seun gekry. Yes. Maar hy het besef, dat dit was nie die belofte wat God vir hom gemaak het nie. Wow. Dit was 'n ander belofte en hy, toe hy oorlede is, het hy nog nie daai belofte gekry nie, want sy siel is nog doderyk toe. Ja, en hy praat hier van almal, al die basis die Ou Testamentiese mense, ja. Isak en Jakob en almal, almal het gesterf sonder om die beloftes te verkry, want hy sê, Abraham het 'n stad verwag, so as jy in die voetstappe van Abraham volg, dan verwag jy 'n hemelse stad. Goed, yes. Nummer 1. Nou sê hy vir ons, as jy daai denke het, sê hy, want die wat sulke dinge sê, verklaar dat hulle vaderland soek. En as hulle bly dink het aan die vaderland waaruit hulle weggetrek het, sou hulle geleentheid gehad het om daaraan terug te keer. Maar nou verlang hulle na 'n beter een. Oh, dit is 'n hemelse, daarom skaam God om nie vir hulle om hulle God genoem te word nie, want hy het vir hulle 'n stad berei. So, my man, dit is nogal erg dat die woord sê dat God skaam om nie om hulle sy kinders te noem nie. En weet jy wat, ek dink God skaam om, as ons gaan oor die aardse belofte, oor die aardse seën, want dit gaan nie oor die koninkryk nie. Yes, absoluut. So ek dink, dan het jy nog hulle groot probleem. Ja, amen. God gaan nie saam met jou opgewonde wees, as jy iets op hierdie aarde verwag nie. Yes. Want dit was nie die belofte gewees nie. Yes, die belofte is die seën, om jou te bekeer van jou booshede, so dit is die seën van verlossing, dit is die ewige koninkryk, dit is die hemelse Jerusalem, dit is die ewige Kanaan. Ja. Dit is hier die aardse Kanaan. Maar wat is ons nou daar lees van die geloof, ons is so lief vir die geloof. Yes. En dit is so mooi wat hy sê, en hulle het een beter iets verwag. Hulle het nie omgegeen, hulle het in spelonke geblei, hulle was in stikke gesaag, hulle het lewe prys gegee, alles vir daai geloof. Yes. So die geloof was in God gewees dat hy vir hulle belofte het. Yes. Dat daar vir hulle vrymaking gaan kom, iets beters as wat hulle op die aarde sou kry. Yes. So my man, dit is my so opgewonde. Want hoor mooi wat sê die geloof, ons gaan nou verder lees. Hy sê, Romeine 11 vers 1. Hy sê, die geloof dan is 'n vaste vertrou op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Want daardeur het die mense in die ou tyd getuienis ontvang. Die geloof het hulle vasgestaan. Die woord van God. So, hierso kom hy, nou sê in vers 6, en sonder geloof is het onmoontlik om God te behaag. Nou het ons altyd hierdie snaakse idee van geloof. Hy sê, geloof is 'n vaste vertrou op die dinge van wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. So, dit is 'n bewys van wat jy nie sien nie. Ja. Hoor mooi wat sê in Romeine 8 vers 24. So. Die vrou gaan vir ons daar lees, Romeine 8 vers 24. Hy sê, want ons is gered in hoop,
Maar die hoop wat gesien word, is geen hoop nie. Want wat iemand sien, waarom hoop hy dit nog? Maar as ons hoop wat ons nie sien nie, dan wag ons daarop met volharding. Ja, so as dit gegaan het oor hierdie dinge wat ons hier sien, dan het ons hoop gekry. Yes. Dan was daar niks meer voor te hoop. En onthou net, ons praat nou van redding, ne? Want ons moet nou sekerheid hê, hoe weet jy die Here verhoor jou, hoe weet jy gaan hemel toe, hoe weet jy het nou hierdie, gaan hierdie beloftes kry, want ons moet verstaan wat is die beloftes, so dat ons kan hoop kry. Amen. Nou sien ons al wat is die belofte wat God aan Abraham gemaak het, was redding, verlossing, bevryding, in Christus. Ja, goed. En hy sê het was Jesus Christus. En ons gaan nou vir jy verduidelik hoe om dit in die hande te kry, sonder die werke van die wet. Werke van die wet, baie belangrik. Goed, kom ons lees aan waar, soos vers 9 van Galasiërs 3. Hy sê, so dat die wat uit die geloof is, geseën word, saam met die gelowige Abraham. So ons gaan geseën word met verlossing. Yes. Want almal wat uit die werke van die wet is, is onder die vloek. Want daar is geskrywe, vervloek is elkeen wat nie bly in alles wat geskryf is in die boek van die wet, om dit te doen nie. Jo. So, maar nou denk ons, dis die wet, die oud testamentiese wet. Yes. Dis nie waar dit gaan nie. Hy sê, dat niemand deur die wet by God geregverdig word nie, is duidelik, want die regverdige sal uit die geloof lewe. Dis waarheid, ja, die hoop wat nie gesien word nie. Amen, prys die Here. Hy sê, maar die wet is nie uit die geloof nie, maar die mens wat hierdie dinge doen, sal daardeur lewe. Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet, deur vir ons 'n vloek te word, want daar is geskrywe, vervloek is elkeen wat in 'n hout hang. En ek meen, dit is nou wat ons weer vroeger ook gelees het, wat hy praat van hulle wat besig is met die besnijdenis, dit was in Efesiërs, nou, jy word basies losgemaak van die wet, ach, van die genade, so as jy weer besig raak met die wettiese dinge, met die vleeslike dinge, met die aardse dinge, en jy dink daar is nou een wettiese ding, en dit is die probleem wat ons in die christelike kerk deesdae het, dat die mense begin al hoe meer goedes te doen, soos die gemeente in Efes en Theatire, hulle begin al hoe meer dinge te doen, want binnen in hulle voel hulle leeg, binnen in voel hulle verlore, binnen in voel hulle maar as iets wat kort, en meer werke, uiterlike werke te doen, gaan jy nie red nie, en dit is wat ons vandag wil uitsorteer en bepaal. Ja, en hoe meer jy oud testamentiese dinge doen, hoe leer gaan jy voel, Ja. Want jy word losgemaak van jou belofte. Yes, want hy sê ook hier so, die wet bring die vloek, so jy voel die hele tyd onder vervloeking, voel jy die hele tyd onder, voel jy die hele tyd veroordeeld. So dan is daar 'n probleem met verlossing, daar is 'n probleem met sonde in 'n mense lewe. En hoe sorteer ons dit uit, ons gaan daarby uitkom. Goed, kom ons lees vanaf vers 14 verder van Galasiërs 3. Hy sê, so dat die seun van Abraham na die heidene kan kom in Christus Jesus, en dat ons die belofte van die gees deur die geloof kan ontvang. Daar sê, prys die Here, wat het die Here vir sy disippels gesê? Kan wag in Jerusalem, so dat julle die belofte kan ontvang. Jo. Die belofte van die gees, en ons gaan nou vir jy sê, hoe ontvang jy die gees? Wat kan jy doen om die gees te ontvang? En dis die primêre belofte, want as ons nie werklik waar die gees ontvang nie, is daar nie hoop en lewe in ons hart nie. Amen. Goed. Prys die Here. Vers 15. Hy sê, broeders, ek spreek menslikerwys. Selfs 'n mensetestament wat bekragtig is, maak niemand tot niet of voeg daartoe toe nie. Nou is dit aan Abraham die belofte toegesê en aan sy saad. Hy sê nie aan die saade asof dit op baie sien nie, maar op een, en aan jou saad, dit is Christus. So dit gaan oor die evangelie van Jesus Christus. So die Heer het gesê aan jou nageslag, nou die oorspronklike woord in die Oud Testament, ons lees is dat ons nageslag is saad. Ja. En dit is waarvan hy hierso praat, as jy gaan kyk in die oorspronklike Hebreeus, en selfs in die Engelse Bybels praat hulle van the seed. So hy praat van hierdie enkel saad. God maak 'n belofte Abraham en jou, en aan hierdie enkel saad, en allemaal, wat uit hierdie enkel saad uit voortkom. Amen. Die nageslag van die saad, die nageslag van Christus. Yes. Nou lees ons op 'n ander plek in Korintiërs ook, wat hy sê, dat en ook op 'n ander plek, die profete in die Ou Testament het geprofeteer uit die gees van Christus. Amen.
en hulle is gedoop in Christus. Hulle wat werkelijk waar die Here gedien het, het self, sonder dat hulle daarvan geweet het, hulle was eers naaste by daarvan bewus nie, het werkelijk waar uit die gees van Christus geprofiteer. So, hulle wat gehoorsaam was in God, was al klaar in die Ou Testament, op een manier, onder die invloed, as ek het so kan stel, beïnvloed deur die gees van Christus. En die groot ding is, ek en jy kan het nou permanent in ons lewe hê, in ons lewe vandag. En dit is die belofte, in die Ou Testament, het hulle nie die belofte ontvang, soos wat ek en jy dit vandag kan ontvang. So my man, en dit is amazing om daar te denk, dit is waar hulle gesmag het. Yes. Hulle het gesmag na die verlossing. Amen. En hulle kon dit nie kry nie, want Jesus het nog nie gekom nie. Amen. So. Kijk, kom ons lees vanaf vers 17 aan. Hy sê, maar ek sê dit, die wet wat 430 jaar later gekom het, maak die verbond wat God in Christus van tevore bekrachtig het, nie krachteloos om die belofte tot niet te maak nie. So die wet kon hom nie tot niet maak yes. nie. Die belofte tot niet maak nie. Maar as jy terug gaan in die wet, dan maak dit het in jou leven die belofte tot niet. Yes. Maar ek sê dit, die wet, ach, waar is ons nou? Vers 18, ja. Hy sê, want as die erfenis uit die wet is, dan is dit nie meer uit die belofte nie. Maar God het dit aan Abraham deur 'n belofte genadiglik geskenk. Wat beteken die wet dan? Dit is bygevoeg weens die oortredinge, totdat die saad aan wie die belofte gedoen is, sou kom, en dit is deur engele beskik, deur tussenkoms van 'n middelaar. Ja, so prys die Here, so hierso sien ons, dat die hele belofte wat God gemaak het, is verlossing in Jesus Christus. Yes. Nou in die Ou Testament het Jesus nog nie gesterf nie, so die ou, dis wat Hebreërs 11 sê, daai beloftes het hulle nie gekry nie. Hulle het gehoorsaam al die opdragte wat die Here vir hulle gegee het uitgevoer. Met die hoop, as ek nou hierdie vyand gaan verdelg, as ek nou hierdie ding gaan doen, in gehoorsaamheid het hulle alles gedoen, met die hoop om die belofte te verkry. Maar dan sterf hulle en hulle kry nie die belofte nie. Yes. En dis wat hy sê, hulle het in die geloof het hulle deurgedruk. Amen. Ongeag hulle het deurgedruk. Yes, prys die Here. Ah, sy, so hierso sien ons die besnydenis, en die besnydenis is die seël van alles. Yes. Nou, en hierso moet ons nou, dalk net gou ietsie uitklaar, my vrou, oor die vervulling van die wet. Ja. Want, die Here Jesus is duidelik, die wet, die psalms en die profete het in vervulling gekom. Hy het dit fisies in vervulling gebring, omdat alles op hom gespreek het. Ja. Nou, ons het tot dusver gelees, die besnydenis is die seël, dis die teken, dis die waarmerk, dat God ons deur Christus Jesus gaan kom verlos. Amen. So, Jesus het die besnydenis in vervulling gebring, maar, nou sê die woord, die besnydenis is 'n ewige insetting. Ja, dit moet aangaan. Dit moet aangaan. Maar ons mag nie meer besnyd nie. Maar ons mag nie meer besnyd nie. Yes. Nou, die besnydenis in die Ou Testament was so belangrik gewees. Amen. Ek weet nie of jy kan onthou in Exodus 4, toe die Here nou vir Moses finaal geroep het. Ja. En by hulle eerste oornag stop, toe wou die Here Moses 'n kind doodgemaak het, want hy was nie besnyd nie. Ja. En die Here sê ook, geen vreemdeling en onbesnedene mag onder andere van die pasga geëet het. Ja. So die besnydenis in die Ou Testament, die Here het die wet gegee om daai besnydenis te bekragtig. Ja. Om te sê, weet jy wat, hierdie besnydenis is verskriklik belangrik, en ook toe die Here Moses se kind wat doodgemaak het. Nou sy vrou Sipora het natuurlik die kind besny, en so die Here se toorn afgewend van die kind af. En toe was die wet ook nog nie eens bestaan. Ja. Want die wet het eers mos nou, hulle moes eers uitgelei geword het en 'n paar jaar later toe die wet ingestel. Ja. So met die gevolg is, as ons hierna kyk, dan sien ons hoe belangrik was die besnydenis. Ja, en elkeen moes hom laat besny. Ja, elke manlike kind. En vandag is hy al so 'n bietjie verskil. Nou as ons ook kyk in Jeremia, kom ons lees net gou net die vers in Jeremia 4 vers 4. Hierdie moet ons baie mooi luister, dis baie. Jeremia 4 vers 4, nou, ons gaan, ek sê nou vir eers hoe belangrik was die Ou Testamentiese wet van besnydenis, en dan gaan ons nou kyk hoe dit in vervulling inkom deur Jesus Christus. Yes. Hy sê, besny julle vir die Here en verwyder die onbesnedenheid van julle hart, manne van Juda en inwoners van Jerusalem, dat my grimmigheid nie soos 'n vuur uitgaan en brand, sonder dat iemand dit kan blus nie.
weens die boosheid van julle handelinge. Ja, so hierso praat hy en hy sê, julle moet laat besny, maar die Here sê, verwyder die onbesnydenheid van die hart. Ja. So het wys jou, die Here het verder gepraat as die fysiese besnydenis. Ja. Want die fysiese besnydenis was 'n profetiese daad. In plaas om het profeties te gespreek het, was het een daad gewees, so dit was een profesie gewees, hoe die volk, hulle die hele tijd profeties uitgevoer, hoe dit op een stadium in vervulling moet kom, as een eeuwige verbond, en dat God sy seel op die besnijdenis sit. Yes. Nou sê hy al reeds in Deuteronomium 10 vers 16, in die Oud Testament het al God al klaar iets verduidelik van die besnijdenis en waarom dit so belangrik is. Hy sê, besny dan die vooruit van julle hart en verhard julle nek nie verder nie. So hierso kom hy en hy sê, jy moet jou hart besny. So God het die fysiese besnydenis ingestel, maar hulle moes iets verstaan het van hart. Hulle hart. Yes. Ja, want God het nog altyd met die hart te doen gehad. Yes. God het in elk geval naar die hart gekyk, maar omdat hy die wet ingestel het, moes hy volgens die wet gewerk het. Maar die hele tyd en hulle moes verstaan het, as ek hierdie fysiese besnijdenis doen, ek moet my hart ook besny. Ja. En wat sê hy vir Jeremia? Dit gaan nie oor die goddeloosheid, dit gaan oor die ongeregtigheid, wat ons moet afsny. Maar nou, kan jy dit nie uit jouself uit doen nie, is dit so? Amen. Jy het al probeer, jy struikel, jy val, jy weet nie wat gaan aan nie, enzovoors. Nou kom ons lees in Deuteronomium 30 vers 6, wat moet gebeur, en dan kan ons die skrifte verstaan, wat ons heel in die begin behandel het. Amen. Hy sê, en die Here jou God sal jou hart besny, en die hart van jou nageslag, om die Here jou God lief te hê met jou hele hart, en met jou hele siel, dat jy kan lewe. So wat is die doel van besnydenis? Jo, ek het al baie gewonder oor die skrif wat hy sê, dat die woord sê, jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart, met jou hele siel, met al jou krag, al jou verstand, en dan wonder mens maar, hoe kan mens die Here so lief hê? Yes. Nee, want yes. Hoe kan jy daarby uitkom? Yes. So, en maar hier kry ons die antwoord, wanneer God jou hart besny, yes. Dan raak jy so lief vir hom. So dat jy kan lewe. Wat is die lewe? Dis die ewige lewe. Nou, ek dink nou kan ons 1 Korintiërs 13 verstaan, hè? Yes. Want hy sê jy kan al jou goed uitdeel en jy kan jou liggaam oorgee vir. Maar as dit nie uit die liefde is nie. So as jou hart besny word, wat gebeur dan? Ja. Dan van daar af kan jy eers daarop aanspraak maak dat jy God lief het, sodat jy kan lewe. Nou, hoe vind die besnijdenis nou plaas, want die Here sê al klaar in die Oud Testament, dit gaan eindelijk meer oor een hartsbesnijdenis as een fysische besnijdenis. Ja, my man en ek wil net gaan hier so, dat ons net klem net daarop, dat yes. God al klaar hier sê vir sy volk, dat die wat sy hart in die, die wat sy hart in die besnij is nie, die wat die besnijdenis nie deurgemaak het nie, moet onder die volkheid verwyder word. Yes. En sy grimmigheid, sy toren word op hulle uitgestort. Yes. En niemand kan hy vier uitblus nie. Jo. So, op die einde van die dag moet ons verstaan, dit is hoe belangrik dit is, en dit gaan aan. Yes. So, hoe moet ons dit uitsorteer? Prys die Here. Dit maak ons so opgewonde. Dit doen. Dit maak dat daar nie meer vraag kan wees nie. Dit maak dat daar nie meer knope kan wees nie. As ons vandag werklik na hierdie boodskap kan luister en gehoorsaam raak, dan weet ons en dan gaan ons sekerheid hê. Yes, amen. Yes, prys die Here. Kom ons lees Romeine 2 vers 28 en 29. Romeine 2 vers 28 en 29. Nou gaan ons oor na die vervulling. Laat ons kan verstaan, dit gaan oor die hartsbesnijdenis, gaan nie meer die fysische besnijdenis nie. Hy sê, want nie hy is 'n Jood, wat dit in die openbaar is nie, en nie dit is besnijdenis wat in die openbaar in die vlees is nie, maar hy is 'n Jood, wat dit in die verborgene is, en besnijdenis is die van die hart in die gees, nie na die letter nie. Sy lof is nie uit mense nie, maar uit God. Ok, die Here Jesus sê, gaan in jou binnenkamer, daar waar God in die verborgene is. Yes. En die God wat in die verborgene is, sal nie openbaar vergelde. So die besnijdenis, dis wat hy hier so in Deuteronomium sê, hy sê, ek sal jou hart besny. Ja. God sê, ek sal het besny. Yes. In die verborgene. Niemand sien dat my hart besny is nie. Ja. Sien enig iemand dat jou hart besny. Nee, dis nie fysiese iets wat jy kan sien nie. So, omdat dit deur God verrig word, betekent ons kan God nie 'n rad voor die oë draai nie. Amen. En jy kan in die vlees besny word en uiterlik, en dis wat die Here Jesus gesê het vir die Fariseërs, uiterlik is jy perfek. Ja.
Ja, maar binnen in jullie harte is daar een machtige probleem. Yes, want God heeft nog niet al een besnijdenis gedoen. Ja, want als God niet die besnijdenis doet, is dit die besnijdenis. Ons kan uiterlijke werken doen van die môre tot die aand. Dit gaat niks betekenen. Dit gaat niet maken dat ons hart besnijd wordt. Yes. Ons moet bij je punt uitkomen in zekerheid krijgen dat God jouw hart besnijdt. Amen. Oké, okay? Dit is die hoop. Yes. En is nie moeilik nie, dit is eigenlijk baie makkelijk. Ok, kom ons lees gauw Filippense 3 vers 1, wat net hierby aansluit. Hy sê, verder my broeders, verbly julle in die Here. Dit is nie vir my lastig om hierdie dinge aan julle te skrywe nie. En dit gee julle sekerheid. Let op die honde, let op die slegte arbeiders, let op die versnijding. Want ons is die, besnijdenis, ons wat God in gees dien. En in Christus Jesus roem, en nie op die vlees vertrou nie. Alhoewel ek rede het om ook te vertrou op die vlees, as iemand anders meen dat hy op die vlees kan vertrou, ek nog meer. So hier sê hy, wie is kinders van die Here? Wie word in die hart besnijd? Hulle wat die Here in gees dien. Yes. En wat hy by die vrou moes by die put van Samaria gesê, God soek mense wat om in gees en waarheid aanbid. Hy soek nie meer mense wat hier met die uiterlijke ding bezig is nie. Ja. Hy soek mense om wat van uit die hardheid aanbid. Nou as ons nou oorgaan, wat is hier die besnijdenis en hoe word het gedoen? Want hy net die Here die belofte gemaakt aan Jesus, ja. Deur Abraham aan Jesus en van Jesus af verder. Ja. En in Christus moet jy besnijd word na jou hart. Okay? Kom ons lees gauw 1 Petrus 1 vers 22. Hy sê, as julle in gehoorsaamheid aan die waarheid julle siele deur die gees tot ongeveinsde broederliefde gereinig het, moet julle mekaar vurig lief hê uit 'n rein hart, want julle is weergebore, nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike deur die lewende woord van God, wat tot in ewigheid bly. So, hier kom hy nou. Dis die wedergeboorte. Die besnijdenis van die hart is die wedergeboorte, want jy word gebore uit God uit. Jou siel, die dag as jy die wedergeboorte deelagtig raak, dan word jou siel uit God uit gebore en ons kan God nie bedrieg nie. Prys die Here, ja, so God weet of jou hart besnij is of nie. En dit is hoe jou naam in die boek van die lewe gaan kom. Yes. Want God weet, ek het my kind se hart besnij. Yes. Ek kan hom gaan opskryf in die boek van die lewe. Yes. So amen. Jy kan nie daarby verby kom nie. Jy kan nie maak asof jy dit gedoen het nie. Yes. Jy kan niks uiterlik verrig om dit te doen nie. Amen. Want God weet dit. Yes. Jo. En kom ons kyk dat die wedergeboorte is die hoop waarvan ons reg in die begin van gepraat het. En dis 1 Petrus 1 vers 3. 1 Petrus 1 vers 3. Hy sê, geseend is die God en Vader van onze Here Jesus Christus, wat na sy grote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het tot 'n lewende hoop, deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode, sodat ons 'n onverganklike en onbesmette en onverwelklike erfenis kan verkry, wat in die hemel bewaar is vir ons. Dis die ewige Kanaan, dis die hemelse Jerusalem. Ja. Hy sê die wedergeboorte geskenk het tot 'n lewende hoop. Amen. Dis die hoop van die kerk, is die wedergeboorte. En dis wat God sê, jy moet jou hart laat besnij, sodat jy kan lewe. Nou, hoe ontvang ons daai lewe? Hoe begin ons daarmee? Natuurlik, toe met die uitstorting van die Heilige Gees, wat het gebeur? Petrus het ook met hierdie kragtige oortuiging gepreek, en hulle het vir hom gesê, broeders, wat moet ons nou doen, en wat het hy vir hulle gesê? Amen. Ach, lieve land, wat het hy vir hulle gesê, my vrou? Bekeer julle! Kom nou. En laat julle gedoop word. Hier sy. Vers 37 van Handelinge 2. Ons is op die rekenaar, papier en die Bybel, al verloor ek my oog so bykie. Hy sê, toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref. En hulle het vir Petrus en die apostels gesê, wat moet ons doen, broeders? Ek denk ons kan al op die punt kom, wat jy sê, nou wat moet ek nou doen? Hoe kan ek God al forceer om my hart te kom besnij? Ja. Hy sê, en Petrus sê vir hulle, bekeer julle,
en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergeving van sondes en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Want die belofte, wat is dit, die belofte van die Heilige Gees, belofte kom julle toe en julle kinders en allemaal wat daar ver is, die wat die Heere onze God na hom toe sal roep. Prijs die Heere, dis al die geslagte. So sonder die bekering kan jy glad nie die Heilige Gees ontvang nie. Amen. Nou wat gebeur is baie keer in kerke, ons sien het baie. Mense kom uit vir gebed, daar word daar, en daar word baie klem daarop gelê. Die woord van die Heere sê die valse profeet, die valse profeet bediening kan vuur uit die hemel laat neerdal, dit is een valse vuur, maar het is een vuur, het is een gees. Dan sê hulle, kom vorentoe en ontvang die Heilige Gees, en dan word dit gebid, en kon sê, kom ons praat tale, dat mense die gees kan ontvang, dat die vuur krag kan neerdal. Maar die woord sê, bekeer jou, want ons kan nie God forceer om die gees in ons in te forceer nie. Yes. As ons nie ons hart, en as jy tot bekering kom, wat gebeur, dan besny God jou hart, so hy al die sonde af, en dan kom die gees in, want die sonde blokkeer, die bedekking keer die belofte van die gees. So God haal hy bedekking af. Yes. En daar kan die gees jou penetreer, loof die Here. Ja, en het help nie net om 'n gebed achter 'n prediker op te sê nie. Jy moet uit jou hart uit roep in gebrokenheid voor die Here. En as God daai opregtheid sien, dis wat die Here vir Abraham sê, wandel voor my aangesig en dan sal jy opreg wees. My man, en nou kom ons gou by die deel uit van, maar nou as God hier die sondaarse gebed hoor nie, hoe gaan ek dit nou doen? Want ek is mos nou 'n sondaar, so hoe gaan God my nou hoor dat ek nou tot wedergeboorte moet kom? Nou, ek kan vir jy sê dat voor jou wedergeboorte, redeneer jy baie met die Here. Yes, yes. Jy praat met die Here, maar jy weet die Here praat nie terug met jou nie, want al wat jy ontvang is, bekeer jouself. Yes. Bekeer jouself. Dis al woorde wat jy terug ontvang. Want onthou net, jy is nog nie God se kind nie, so hy kan nie met jou praat nie. Yes. Nou hoe praat God met jou in jou hart? Dit is deur die Heilige Gees. Yes. So as jy nie jou hart vir die Here gee nie, en jy ontvang die Heilige Gees nie, kan God nie met jou 'n twee gesprek voer. Amen. En dit is wat ons baie keer nie verstaan nie. God is nie onregverdig nie. Amen. God is nie liefdeloos nie. Amen. Hy kom woon in jou hart deur die Heilige Gees. Hy en Jesus kom woon in jou hart deur die Heilige Gees. So as jy nie die Heilige Gees ontvang het, as jy nie tot bekering kom, kan jy nie die Heilige Gees ontvang nie. So dan kan God nie in jou hart woon en met jou praat en met jou gesprek voer nie. Ja, want die Here Jesus sê, niemand kom na die Vader toe, niemand kom na hom toe, as die Vader hom nie trek nie. Yes. So die Vader trek baie mense, en dis wat hy sê, hy roep baie, maar min is uitverkies. Met ander woorde, die Here roep die hele wêreld, hy het sy seun vir die hele wêreld gestuur, yes. En deur sy seun wil hy ons seën met die belofte van redding en verlossing, sodat hy sy Heilige Gees in ons kan uitstort. Amen. Want sonder die Heilige Gees is ons nie in die beeld van God nie. In die begin toe die Here vir Adam gemaak het, het hy sy gees in hom ingeblaas en het 'n lewende siel geword, en dit is wat gemaak het dat hy na die beeld van God toe verander het. Ja. Nou die mens het verloor na die sondeval, en die Here het spesifiek vir Noag gesê, hy gaan van nou af sy gees uit die mens uithaal. So vir na die vloed af tot by Jesus, het niemand meer die gees van God in hulle gehad wat hulle verander het nie. Yes. En dis wat die Here sê, besny die vooruit van jou hart. Amen. Die sonde, en dit is wat in Jesaja 59 ook sê, dis 'n skeiding, dis 'n muur tussen ons en God. Nou die enigste manier hoe die muur kan afgebreken word wanneer te begin, is jou hart te laat besny. So nou verwyder die Here, jy gee die Here die reg, die toegang. Amen. En as jy uitroep, en dis wat die Here in Jeremia 1 vers 18 sê, kom en laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was jy sonde soos karlaken, dit sal word soos sneeu. Al was het rooi soos purper, dit sal word soos wol. As jy gewillig is en luister, sal jy die goeie van die land eet. Met ander woorde, jy moet, as jy uitroep vir redding, as jy in 'n gebroke hart uitroep, en dis wat hy sê, hy woon by die gebroke van hart. Amen. So as jy vandag voel, Here, ek is nie seker nie. Yes. En onthou net, as jy as 'n baba gebore word, daar's 'n dag en datum in jou lewe. Amen. Niemand hoef te raai, jy is gebore nie.
Nou, geestelike geboortes is dieselfde. Daar moet 'n dag in jou lewe wees wat jou geestelike pad begin het. Amen. Dis soos hierdie mense wat gesê het, broer, wat moet ons doen? Hy sê, bekeer julle. So wat moet gebeur? Jy moet met jou mond bely. Yes. Jy moet die Here Jesus Christus aanneem. Jy moet dit sê, hard, praat, bid. Yes. Ons kan nie net, ag, dit was nie in my gedagte. Nee, jy roep uit voor die Here, jy praat dit, jy aanvaar hom, jy nooi hom in. Ja. Sodat God jou hart kan besny. Ja, jy breek op voor die Here, jy het 'n besef van sonde. Ek kan daardie dag toe ek in die kerk was. Dis letterlik asof my hele sondige lewe in een oomblik deur my gespoel het. Ek het gehuil, ek het geruk. Ek het gesê, Here vergewe my. Ek sê die pastoor het nie vir my gesê stay in die bely jou sonde. Toe ek my kry, is ek besig om my sonde te bely. Ja, amen. Niemand hoef my te oortuig het nie, want die Gees oortuig van sonde. Ja, en die oomblik wat jy die Gees ontvang, dan kom daai sonde, hy kom uit. Want die Gees oortuig jou. Yes. So dan begin jy en dit moet net uit en jy wil dit nie meer daar hê nie. En dit brand hier binne en dit moet uit. Ja, en die Here sê vir Nikodemus in Johannes 3, nou net om hierdie punt vir u te noem, want die kern van die wedergeboorte het die Here Jesus aan Nikodemus geleer as ons kyk in Johannes 3. En dit is 'n baie goddelike gedeelte, want Johannes was 'n prediker, hy was 'n bedienaar van die woord, hy is nou soos 'n pastoor of wat ook al, 'n leraar van ons dag en tyd gewees het, en die Here het vir hom gesê, Nikodemus, as jy nie weergebore word nie, kan jy die koninkryk van God nie ingaan nie, jy is 'n bedienaar, jy as een wat ander van die Bybel leer, as jy nie tot wedergeboorte gaan kom nie, sal jy ook nie hemel toe gaan nie. Is so. So ons kan nie daarop steun dat ons christelik groot geword het, ons is in 'n tradisie, ag, ons is maar altyd maar net kinders van die Here nie, want die Here, want selfs Johannes sê vir hulle, julle kan nie sê julle is kinders van Abraham nie, maar nou leer ons, wie is die kinders van Abraham? Yes. Is hulle wat die Here Jesus Christus aanneem, wat sy harte besny is, dan word jy 'n ware Jood. Yes. Dan gaan dit nie meer 'n volk nie. Yes, en die groot ding is, in die Christelike wêreld, mense word gedoop as hulle dis jou bekering. Doop is nie jou bekering nie. Die doop is die aflegging. Wat het gebeur met die besnydenis? Die vooruit is afgesny gewees. Nou was daai vooruit fisies begrawe onder die grond. Dit was die tradisie gewees, né? So nou die doop is simbolies, jy begrawe die vooruit. Maar die vooruit kan nie, as jy die vooruit gaan begrawe voordat dit nog afgesny is, begrawe jy die hele persoon. Ja. Amen. Dan gaan hy dood gaan. Yes. Net die vooruit moet begrawe word. So die besnydenis, die wedergeboorte is die besnydenis wat die vooruit afhaal. Dis wat Kolossense 2 ook vir ons leer. En dan in die doop word daar die sondige vlees simbolies begrawe. Jou vorige lewe word begrawe. Ja my man, en as jy nie deur die besnydenis is, deur die besnydenis van jou hart nie, en jy laat jou eerste doop, yes, is daar nog niks. Ja, dit beteken is. Dit beteken is, daar het nog niks gebeur nie. Yes. Daar is nog niks wat begrawe kan word. Yes. En dit is wat ons baie keer in ons geestelike verstaan nie, dat jy jump the gun. Dis as mens dit nou so in sulke woorde kan sê. Ja, as jy gedoop word as volwassene voor 'n bekering, is dit net so wel jy is gedoop as 'n klein babietjie, wat hom nie kon bekeer nie. Dit beteken niks. Ja. Dis waardeloos. Maar as jy werklik waar die Here sê, hy wat glo en hom laat doop, maar hy wat nie glo nie, is reeds veroordeel. Ja. So die Here sien geen doop voor 'n bekering nie. Yes. 'N doop voor 'n bekering beteken niks. Is so. Is waardeloos. Ja. Sjoe, my man. Ag, ek hoop dit kan volgend vir ons 'n bietjie antwoorde gee, want weet jy wat, baie keer gaan dit net vir ons, ek wil nie hel toe gaan nie. Yes. Dit gaan oor 'n vreesaanjaande tipe van ding. Weet jy wat, as ek my nou nie self bekeer nie, gaan ek hel toe. Maar ek dink vanoggend is dit hoop. Yes. Ek dink vanoggend kan mens besef, Here, as ons harte voor die oopbreek en ons kom tot wedergeboorte, dan is daar hoop, daar's lewe. U kan met my praat, ek kan met u praat. Ja, want jy ontvang die Gees. Yes. Die Gees maak jou lewend. Ja. Want as jy hart besny is, wat die Here al klaar in die Ou Testament gesê het, sal jy lewe. Yes, amen. So as jy die Gees in jou het, ja, dan lewe jy, en as jy hierdie lig wat skyn in die wêreld. En dan lewe jy vir altyd. Ja. Vir ewig, dis die ewige verbond. Die ewige insetting. Prys die Here. Die ewige Kanaan. Ja, en die ding is, as mens nie regtig tot wedergeboorte gekom het nie, en net met 'n tradisie, goeie werke of wat ook al idee aangaan in jou geestelike lewe,
dan is het een kwestie van alles in jou leven is dood. En het gaan niet een klomp kennis wees. Dit gaan jou dood maak. Dit is nie leven nie. Dit is nie kracht nie. Dit is nie godsvrug nie. Dit is nie liefde nie. En jy gaan die liefde kan verstaan voor jy nie die wedergeboorte deurgemaak het en die gees van die Here ontvang het nie. Ja. En wil dan daarna sukkel ons nog steeds eintlik om liefde te verstaan. So voor dit is jy heeltemal dood. Jy kan nie liefde verstaan nie. Dit is so my vrou, want die woord van die Here sê vir ons die liefde, en dit is 2 Johannes 1 vers 6, en dit is die liefde, dat ons wandel volgens sy gebooie. En wat is die gebod van God? Wat is die gebod is een verbond, dit is een opdrag. Wat is die opdrag van die Here? Bekeer jou. Yes. En dan kan jy eers, want die God stort sy liefde in ons uit deur sy gees. So jy kan nie lief hê nie voor jy die gees ontvang nie. Joch, my Marin, is my so mooi, die selfde gees, wat Jesus uit die dood uit opgewek het, sal in ons woon, en ons ook opwek. So, as jy nie die gees van God in jou leven het nie, en weet jy wat, dit is altyd van die hartseer gedeelte, met die wederkoms, of wanneer jy tot sterwe kom, is dit jou wederkoms. En dan gaan daar nie een gees in jou wees, wat jou kan opwek, in die ewigheid nie. So dan is jy dood, dan is jy vir ewig verlore. So jy kan nie eers redeneer rondom hierdie dinge nie. Jy kan nie eers sê, weet jy wat, ek kan nog dit of nie. Die gees van God gaan jou opwek. Yes. En as hy nie in jou leven is nie, gaan jy nie die onverganklike kroon, die ewigheid bekom nie. Joch, want die gees in jou moet jou opwek. Wow, dit is goddelik. En jy kan het slechts kry deur die geestelike besnijdenis. Ja, so ek, hierdie wedergeboorte. Ja, maar dit is so kostbaar om volgende aan te denk. Ek bedoel, die kostbaarste besitting wat jy kan kry in jou leven is die gees van die Here wat jou levend maak. Yes. Wat jou uit die doodheid kom uithaal. Ja, dit verander jou innerlike na die beeld van God. Amen. En ons groei in die beeld, want dis wat hy nou in Petrus sê, ook jou die doop na jou bekering is 'n bede tot God om 'n goeie gewete. So as jy jouself doop na jou bekering, is dit een permanente gebed wat voor God staan. Jy het in die eerste plek gesê, Here, ek is bereid om hierdie vlees nou af te lê. Ek is bereid om in hierdie nuwe lewe te stap. Ek laat my doop in die dood van Christus. So nou is ek bereid om hierdie pad saam met u te stap. En nou begin die Here en hy begin jou te seën met bekering, hierdie ou bome uithaal, die seer in jou lewe te genees. Onthou net, God is nie soos die duivel wat jy kon verkrag nie. Satan kon verkrag, jy moet sonde, partykeer is dit fisies, partykeer is dit emosioneel of wat ook al. Maar God trek jou met sy liefde. Amen. Hy oortuig jou, hy berei jou voor, hy praat met jou deur sy woord, deur sy preek. En as ons nie gemeenskap met die Here behou nie, dan verloor ons soveel in die Here. Amen. Ons kan nie geestelik groei nie, en dan die gevaar op die einde van die dag is dat ons die gees weer kan uitblus in ons lewe. Ja. En dit wil ons nie doen nie. Ek wil net gauw een punt, ek weet in ons geestelike lewe, toe ons pad begin het, ek en my man praat gister al van, toe die hele leen reeds begin. En dit was al seker voor dit gewees, dat wanneer jy nie tot wedergeboorte kom nie, sal jy God nie sien nie. En baie mense het geïnterpreteer, dat weet jy wat, ek sal hemel toe gaan, maar ek gaan net nie vir God sien nie. Maar weet jy wat? Die hemel is God. Die hemel is God, dis sy teenwoordigheid, jy moet in sy teenwoordigheid wees. En as jy nie die gees van God het nie, kan hy jou nie verander en lewend maak, om in die koninkryk, om in die teenwoordigheid van God in te gaan nie. So jy kan nie iewers in 'n agterdeurtjie ingaan en sê, weet jy wat, ek gaan nou net nie vir God sien nie, maar ek sal in die hemel wees. Dis 'n leen uit die put van die hel. Amen. En ons moet al die dinge laat gaan. Ons moet van die seerleeg ontsla raak in ons lewe. Amen. Want dit is van geslag na geslag oorgedra. Yes. En ons moet deel word van die ewige verbond. Yes. Van die ewige lewe. Van die ewige wedergeboorte. Prys die Here. So dat die gees van God ons kan opwek. Onthou net, jy gaan nie vir God een rat voor die oordraai. Is so. Hy gaan jou hart besny. Hy gaan jou naam opskryf in die boek. Yes. So as hy nie jou naam daar opgeskryf het nie, gaan jy die hemel toe nie. En as jy onseker is vandag, roep uit na die Here. Dis wat in Hebreërs 4 sê, as jy vandag sy stem hoor, verhard nie jou hart nie. So roep uit voor die Here. Hy sien jou in jou binnekamer.
Hy sien jou waar jy is en sê, Here, ek is gebroken. Ek besef vandag, ek is verlore. Ek is onseker oor my geestelike lewe. En jy roep na die Here en jy sê, Vader, skenk my asseblief die wedergeboorte, want ek moet uit u gebore word. Ek kan nie uit die wil van 'n man gebore word nie. Ek kan nie uit die werke van die wet weergebore word nie. Ek moet uit genade weergebore word. Daarna volg daar die goeie werke. Want hy sê vir ons dat, wat help het jy doen al die dinge sonder die liefde? Jy kan alleenlik die liefde ontvang deur die geestelike besnijdenis, want die vooruit van sonde hou die gees van die Here in ons uit. En as die vooruit verwyder is, dan kom die gees van die Here eers in. Ek wil ook net gou 'n vraagie antwoord, wat ons ook gekry het, dat kom ons sê, jy het tot wedergeboorte gekom, en jy wou jou laat doop, maar jy het dan nooit daarby uitgekom nie, en jy sterf. Wat gaan met jou gebeur? En weet jy wat, ons as kinders van die Here laat soveel dinge na in ons lewe. Ja. Ons is nie paraat met ons geestelike lewe nie. Yes. So kom ons sê, jy het tot wedergeboorte gekom. Die gees van die Here gaan jou begin oortuig, jy moet gedoop word. Ek onthou die dag toe ek my hart vir die Here gee. Niemand het my eers gebedien oor wedergeboorte, doop, niks nie. Ja, men, ons het nog uit die drie sisters kerke gekom. Ons nie, en eerste wat jy geweet het, jy wil gedoop word. Ja, toe jy daar sê amen, toe is die begeerte daar, ek moet gedoop word. So, op die einde van die dag, daai begeerte is onmiddellik in jou, want die gees van die Here oortuig jy, nou hier is nou 'n volgende stap wat moet gebeur. En nou, wanneer jy dit bly dooddruk, wanneer jy dit bly ignoreer, kan jy nie aanspraak maak op redding nie. Yes, want... En dit is wat ons moet verstaan, dat ons wil nie God gehoorsaam nie, maar ons wil dit wat ons moet kry, eendag wil ons hee. Yes. So, ek bedoel, as jy tot wedergeboorte kom, en jy kry daai begeerte om gedoop te word, laat jy doop. Yes, so gou is moontlik, want die ding is, die woord sê, jy kan die gees uitblus ook. Ja, amen. En jy sê, ongeregtig, wat is ongeregtig? Die woord sê, alle ongeregtigheid is sonde. Ongeregtigheid is dinge wat jy nie wil doen, die wil van die Here nie wil doen nie. So nou kom jy en ons het hierdie verskonings, dis wat die Here met die talent, persoon van die een talent sê, hy het hierdie verskonings. Geen verskoning wat ons het is 'n geldige verskoning vir God. Glo my, ons kom deur die lewe in die evangeliepad, as die Here iets in jou lewe wil uitsorteer, daar is nie 'n verskoning nie, God doen dit en hy doen dit soos wat hy het wil doen. Ja. So met die gevolg is, jy kan die gees naderhand so dooddruk, amen. En dis die ander gevaar in die evangelie. Wat hy sê, hy kan jou naderhand oorgee in die krag van die dwaling, om die leen te glo. Ja, dat het nie nodig is om gedoop te word nie. Ja, so jy kan naderhand jouself so regverdig, en dis wat die Here sê, hy sê, en daai dag gaan baie na my toe kom en sê, Here, ons het in teenwoordigheid geëet, ons het gebid, ons het Bybel gelees, ons was daar, waar hy by die selgroepe, ons was altyd by die dienste gewees, hy sê, gaan weg, want toe hy ook in die bruilofsaal inkom, en die saal inkom, toe vind hy 'n persoon wat nie 'n kleed aan het nie, en jy ontvang die kleed deur die waterdoop. So as jy tot bekering gekom het, dan moet jy jou laat doop om simbolies die kleed te ontvang, en daarna moet jy die kleed skoon hou, jy moet sorg dat jy dit behou, ook nog steeds daarna, so al is jy gedoop na jou bekering. Maar as jy jou doop gaan bly uitstel, en jy weet jy moet gedoop word, en jy sê ach, terwille van, en jy kom te sterwe, dan is jy op 'n baie gevaarlike plek. Is so. Want dan onderdruk jy, want omdat jy die gees getuig van die woord, nie van my opinie nie, die Here Jesus het gesê, glo en jou laat doop, dan sal jy gered word. Amen. So die Here gee elkeen 'n regverdige kans, wat sy hart vir die Here wil gee, en sal gee, yes. En gaan gee. En dit maak my so opgewonde, my man, dat Martie, wat so kragtig tot bekering gekom het, die 6de Junie, yes. Is al net so 2 weekies. Yes, daar gaan ons 'n doopdiens hou, daar is hulle op pad hierna te loof die Here, om wat te doop. So, dis net so opgewonde volgens my, maar na die gees van die Here nog steeds in mense werk en praat en deel en al die dinge, ons moet dit net nie dooddruk nie, ons moet dit nie gaan dooddruk met die wet nie. Yes. Ons moet nie afvallig raak van Christus af met die wet nie. Amen. Want kyk, die wet kan vir jou baie dinge preek. Yes. En dit is waarvan ons moet loskom, ons moet vrykom. Yes. En die Here Jesus Christus begin hier net aanneem en diep en die Vader ons harte besny en in daai vryheid gewandel en van daai boosheid ontslaa raak. Dis so awesome om te dink. Prys die Here. Ons wil nou nie Martie se getuienis steel nie, maar as hy die voorreg gehad om saam met haar bid oor Zoom, eendag gepraat het, sy het voor die Here opgebreek. Toe dink ek, Here, hierdie is 'n ware bekeering. Ons het nie van gebed vooruit gesê nie.
was hy net gesê, die Here moet, jy moet net oopbreek vir die Here, en die Here het kragtig vir haar deurgebreek. Yes. So ek wil jou aanmoedig, as jy op daai plek is, maak jou hart oop. Amen. En sê, Here, hier is my siel, hier is my hart. Al voel jy, Here, ek het nou al jare in gehoorsaamheid hier gedien, as ons kyk in Handelinge ook, het Paulus hulle op die disciples afgekom, hulle het aangegaan in gehoorsaamheid, want hulle het die liefde vir God gehad, maar daar was 'n probleem ook. Ja. Toe moes hy hulle bedien het, hulle moes die gees ontvang het, hulle moes gedoop word in die naam van Jesus, toe kon daar eers redding wees. Yes. So baie keer gaan 'n mens aan, maar daar is nie wedergeboorte nie. Yes. Dit help nie jy verander kerk nie, dit help nie net jy gaan uit die kerk uit nie. Yes. Jy moet werklik tot wedergeboorte kom. Om kerk te verander is nie wedergeboorte nie. Ja. Om gedoop te word is nie wedergeboorte nie. Yes. Daar is 'n verskil. Die wedergeboorte is die besnydenis van die hart, daarna is dit die doop, die waterdoop. Prys die Here. Ag, dit is die hoop. Dis die hoop. My man, dit is hoop. Dis die lewende redding. Wedergeboorte geskenk tot die lewende hoop. Ja. Dit is amazing. Dit is dan hy sekerheid. Amen. Dit, ons kan dit herhaal en herhaal, en dit is wat ek en my man besef, weet jy wat, ons herhaal en herhaal dit weer, want daar kan sekerheid in iemand se lewe kom. Yes, dit amen. Is nie vir ons moeite nie. Dit is 'n opgewondenheid, want Here, daar kan net nog 'n siel, dalk net by jy uitkom loof. Ja, dit is wat Paulus sê, dit is nie vir my lastig om dieselfde dinge te herhaal nie. Prys die Here. Das, en as jy werklik sukkel en jy weet nie regtig wat en hoe nie, kontak ons, ons gaan lekker met jou gesels en jou help, en ons sal saam met jou die pad stap van begin tot einde, en loof die Here, U is verskriklik baie welkom. Daar sê. Loof die Here. Prys die Here. Ek dink ons is klaar, my vrou. Yes. Ek das hoop dit kan vir u baie antwoorde gee vandag. Yes, amen. En sommer in ons wat die Here dien ook. Yes. Jy weet dat ons weer vurig raak in die Here. Dat ons nie die gees van die Here uitblus nie. Yes. Dat ons nie allerlei dinge in ons lewe toelaat, en stemme en idees en gedagtes en opinies en dinge wat die gees van die Here afdruk nie. Yes. Maar dat ons weer lewend raak, loof die Here. Ja, ons lendel om gord en ons lamp aan die brand. Prys die Here. Das hy. Amen. Sluit af met gebed. Vader, ons prys en ons loof en ons dankie dat U vanoggend so wonderbaarlik met ons gesels het. Vader, uit U woord uit, terwyl ons die skrifte so lees, toe is eers en later klaar, te dink ek, Here, ons het nou meer verse gelees as wat ons gepreek het. So wonderbaarlik is U woord. Want wat kan ons byvoeg? Ons kan niks byvoeg wat U woord meer lewend maak nie, Vader. Maar wanneer ons het verstaan en die Gees is in ons hart, dan kom het sommer so uit, dit is wat het lewend maak, dit maak u woord lees, sonder die gees is u woord nie lewend nie, sonder die gees is u woord nie die lig vir ons voet en die lamp vir ons pad nie, Vader, dan is het maar net een kennis, dit is maar net iets wat ons ken in ons verstand, maar u gees, wanneer ons deur die geestelike besnijdenis is, Vader, dan word u woord vir ons lewend. Here, so wil ek bid vir elkeen wat vandag een worsteling en strijd het, dat jy asseblief diep in hulle hart sal praat, dat jy hulle sal help, dat hulle ook net kragtig sal deurbreek in jy. Dankie daarvoor, Vader, in Jesus' naam. Amen. Amen, loof die Here. Ons sien julle vanavond by die jeugbediening, en as jy ons julle dinsdagochtend by die gewoord en gebed, loof die Here. Mag julle wonderlike dag hê. Papa, en blij bid vir klein Annie, denk aan Jacobus en Annelies, en ons bid vir al klein mense dat die Here aanraak. Amen. Amen.